Ons komitee is saam met die alles. Baie welkom by ons huwelik seminar. Ons is baie opgewonde om te sê dat daar 81 paartjies geregistreer het hiervoor. Dit beteken dit is 'n totaal van 162 mense en vanaand het daar nog inskrywings ingekom. So ons is baie opgewonde oor hierdie huwelik seminar. En ons Pieter gaan net vir ons open en dan sal ek julle beter verwelkom. Hallo julle, ek lees vir ons die huwelikspsalm, Psalm 128. 'N bedevaartslied, welgelukzalig is elkeen wat die Heere vrees, wat in sy weë wandel. Die opbrengs van jou hande sal jy sekerlik eet. Gelukkig is jy en het gaan met jou goed. Jou vrou is soos 'n vrugbare wingerdstok binne in jou huis. Jou kinders soos olyfboompies rondom jou tafel. Kyk, so sal sekerlik geseën word die man wat die Heere vrees. Mag die Heere jou seën uit Sion, dat jy die voorspoed van Jerusalem mag aanskou, al die dae van jou lewe, en dat jy jou kindskinders mag aanskou. Vrede oor Israel. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, ons loof en prys U, en dank U vir die gawe van die huwelik, wat U ook aan ons skenk. Ons dank U vir U woord en Heilige Gees, wat ons die waarheid leer, oor die huwelik, sodat ons ook soos 'n lig op ons pad die huwelik kan verstaan en die bedoeling ook daarin kan raak sien. Ons vra dat U deur U woord en Heilige Gees ook vanaand en in die sessies wat voorlê aan ons huwelike sal werk en dat U U seën daarop mag skenk. Dit vra ons in die naam van Jesus Christus. Amen. Goed, julle, weer eens hartlike welkom uit 'n koue Pretoria. Dit is koud hier by ons. Ek weet nie, voel dit elders in die land nie. En ons reël die huweliksseminaar gewoonlik, ons sistersvereniging reël die huweliksseminaar gewoonlik by ons kerk hier by Gereformeerde Kerk Wonderboompoort. En hierdie jaar was dit nou in hierdie grendeltyd was dit moet wat dit moes gebeur en toe besluit ons nou kom ons maak dit. Sit dit op die lig dat almal kan deel hier aan en ons is baie dankbaar en opgewonde oor die groot opkoms. Ek net hierso vinnig gou my skermetjie deel, dat's hy, dat kan julle sien. So ons kursus oorsig, ek moet bieg, ek is baie jammer, ek reël hierdie ding tussen 5 kinders en 4 honde en 'n man en 'n besigheid en alles deur en ek het in die e-pos wat ek vir julle uitgestuur het 'n fout gemaak. Daar's 5 sessies, daar's nie net 4 sessies nie. So ek het vir julle die skakels van net 4 sessies aangestuur. Dan die ene wat julle nou gekry het as sessie 4 sê intimiteit, maar dit is eintlik ons huisgodsdienst een, maar ek het hom gaan regmaak. So ek gaan vir julle dan binnekort die laaste skakels hier vir die laaste lesing oor intimiteit. So julle is so ver nog op dreef. En dan wil ek sê, julle is welkom om julle vrae te vra in ons kuierboksie. Julle het gesien, waar is die kuierboksie? Die Engelse noem hom chat. Ons noem hom 'n kuierboks. So ons gaan derentyd ook vir julle vragies vra wat julle kan antwoord daar. Dan gaan hoe dit nou gaan verloop is, ons gaan nou die lesing doen en dan na afloop van die lesing gaan ons die skakel aanstuur. Seker hier teen môre gaan ons die skakel aanstuur vir almal wat geregistreer het, want daar is mense wat laat weet hulle kan ongelukkig nie vanaand bywoon nie, maar hulle wil dit graag kyk. En dan as jy van mense weet wat dalk nog wil inskryf, is hulle welkom. Ons kan dan net vir hulle die skakel aanstuur. Ons is amper vol, ons kan net 100 mense akkommodeer, maar ons kan dan die skakel na die tyd vir die laatslapers aanstuur sou hulle wou registreer en daar is nie meer genoeg plek nie. Goed, en dan gaan ons nou begin. Ons sien hier's 'n goeie naam uit Kaapstad en uit Nelspruit en uit Namibië en uit alles ras en van ons eie gemeente Wonderboompoort. So welkom julle almal. Ons begin dus nou. Goed, net 'n vinnige oorsig oor wat julle te wag kan wees verder in die huwelikskursus. Ons volgende lesing gaan oor kommunikasie wat deur Dr. Chris Botha aangebied gaan word. Hy is van die Gereformeerde Kerk die Kandelaar en dan dissipline Dr. Gerard Meyer. Hy is van Oosmoed Gemeente Gereformeerde Kerk Oosmoed en dan Ellie en Andrei Buys, hulle gaan vir ons oor bietjie oor huisgodsdienst. Hulle is lidmate hier by ons. Oor huisgodsdienst ons meer kom leer en dan die laaste lesing gaan ek en Pieter doen oor intimiteit in die huwelik. En hierdie rekenaar is bietjie stadig. Goed. So, ons
ons lesing gaan oor die mense agter die masker. So julle moet julle nou nie te veel steur aan die temas nie. Ons het maar net gedink, hoe gaan ons die temas lekker laat inpas by hierdie tyd waarin ons is, die grendeltyd waarin ons is. Ons praat oor gesin en huwelik. En wie is ons? Ons is die Leroux. Ek is Karina Leroux. Dit is Pieter Leroux. Pieter is die dominee van Gereformeerde Kerk Wonderboompoort en ek is sy vrou en die mama van sy kinders. Ons het 5 kindertjies. Ons oudste is graad 1 en ons jongste is nou so 9 maande oud. So ons gaan bietjie gesels oor gesin en hoe ons dit ervaar en wat die Bybel sê van gesin. Nou wil ons vir julle vra, die heel eerste opdrag vir vanaand is, beskryf vir ons jou gesin in een woord en skryf het vir ons hieronder in die keierboksie en net een woord. Beskryf bietjie julle gesin dat ons hoor wat sê die mense. Besig, ons het 'n besig, luidruchtig, divers, bevoorreg, mal, is nog 'n besig en energiek, chaos, awesome, avontuurlustig, jy is vinnig, besig, loving, laat, oor is seker die kokke, ja, is die kokke, laat, lewendig, spesiaal, interessant, geseend, avontuurlustig, ja, hier is lekker groot verskeidenheid, geseend, op die oomblik maal, ja, hierdie tyd van ons, die mekaar, en die Jacobus, hy is al geslaap het, interessant, bedrywig, nie is iemand wat sê al die boegenoemde, dis 3 woorde, Werner, maar ja, so ons het diverse gesinne, en haglik, dit is die hags wat so sê, 2, een gesin van 2, dis Andries en Jenny wat sê 2, hulle kleinkinders is nou ver, so, ja, dit is julle allemaal se gesinne, moet ons stadig oor gaan. Excuse me, die rekenaar laat my bietjie nie steek. Das hy. So ons gaan vanaand met julle gesels 10 dinge oor gesin en huwelik en dan gee ek nou oor vir Pieter. Das hy, goeie naam julle. Dis baie lekker om van julle allemaal te hoor en uit die verskillende dele van die land oor so 'n saak so belangrik en kosbaar soos die huwelik. En ons wil vanaand sommer so 'n bietjie stil staan oor by die gesin en oorsigtelik daaroor as 'n inleiding tot die kursus. En die, ons wil begin by die gesin, begin by God. En ek wys julle op Genesis 1 vers 26 met die skepping wat daar staan. God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis. Nou, vriende, ek wil dan vra daarie ons, waar kom dit vandaan en wie is hierdie ons? Natuurlik is hierdie ons verwys na God drie enig, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Dis God wat in sy wese meer as een persoon is en dit is dus met die skepping praat hy van ons. Nou die drie, die Vader, die Seun en die Heilige Gees staan in verhouding tot mekaar en die vraag is, hoe lyk hierdie verhouding? En julle, uit hierdie verhouding leer ons so baie oor die begronding van gesin. Nou ek, met betrekking tot die vraag, hoe lyk die verhouding tussen Vader, Seun en Heilige Gees, haal ek graag aan hieruit die Johannes Evangelie. Waar staan Johannes 17, bid die Here Jesus in vers 4, ek het u verheerlik op aarde. So die Seun, as het ware, sê aan die Vader dat hy om verheerlik het, in vers 5, nou Vader, verheerlik my by u self, met die heerlikheid wat ek by u gehad het. So, ons sien dus die Seun wat die Vader verheerlik, en die Vader wat die Seun verheerlik, en net in die vorige hoofstuk het die Here Jesus gesê van die Heilige Gees, hy sal my verheerlik. So, ons sien verhouding tussen die Vader, die Seun en die Heilige Gees, dat hulle mekaar verheerlik, dit sluit in dat hulle mekaar se voordeel soek, dat hulle mekaar se belange eerste plaas, dat hulle mekaar lief het, en soos baie van julle weet, die Griekse woord vir liefde, wat ook baie gewoonlik gebruik word om die liefde van God te beskryf, is die woord agapei, wat dan juist die besondere betekenis het, die liefde wat die ander se belange op die hart dra. Maar ek praat nou heeltyd van verhouding, julle gesin het alles met verhouding te doen, huwelik met verhouding, die Bybelse woord vir verhouding is verbond. En dis belangrik dat ons raak sien dat hierdie verhouding is eintlik die begronding van alle verhoudings
lê in die verbond. En hierdie verbond is in die eerste plek, die verbond of die band wat tussen die Vader, die Seun en die Heilige Gees bestaan. Nou, die Bybel leer ons van hierdie verbond, die band tussen die Vader en die Seun en die Gees in gesinstermen. 'N Vader en die Vader het 'n Seun en dit is van ewigheid af so julle. Die Vader het van ewigheid af 'n Seun en die Seun het van ewigheid af 'n Vader. So selfs voor ons geskep is, was daar al 'n Vader en 'n Seun wat vir ons baie mooi wys dat die gesin net dieper wortels as net geskapenheid. Dit is in die wese van God is daar hier iets van die gesin. So dit wys ons regtig op die wonder van die gesin. Met ander woorde, die gesinne, ons gesinne het die roeping om iets te wys van die band wat daar tussen die Vader, die Seun en die Gees is. Ek het nou hier gesê, ons natuurlike gesinne, dis nou man, vrou, kinders, moet heen wys na die vreugdevolle huishouding van God, waar die Vader, die Seun en die Heilige Gees mekaar van ewigheid af lief het. Julle, dit maak my baie opgewonde oor iets soos die gesin. So die begronding van gesin is by die is by God. Maar dit het alles met twee mense te doen, nê? En ek wys julle nou op Genesis 2 vers 24. Daarom sal die man sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aandleef en hulle sal een vlees wees. Dis die instelling van die huwelik waar hierdie woorde staan. En nou die vraag hier is, wat beteken hierdie verlaat in vers 24? Ons het net gelees, vader en moeder verlaat. En dit is iets wat ek weet hier is 'n paar ander wat in die bediening is ook wat vanaand inluister. Maar iets wat mense baie optel, natuurlik in mense eie lewe ook, maar wat baie keer moeilikheid veroorsaak in huwelike, is wanneer mense nie agslaan op hierdie verlaat nie. Hierdie verlaat leer ons eintlik iets wat baie mooi is. Dit gaan alles oor prioritisering. So die feit dat jy jou ouers moet verlaat, leer ons dat die heel belangrikste verhouding of band dan vir 'n mens, as jy getroud is, is die band met jou man of jou vrou. Dis kom voor jou ouers en dit impliseer dit kom ook voor jou kinders. So met ander woorde, daar's iets van 'n die prioriteit wat die huwelik het bo die ander verhoudings tussen mense. Natuurlik heel eerste kom ons band met die Vader, met God, maar dan wat die menseverhoudings aan betref tussen man en vrou. Hierdie is belangrik, hierdie verlaat het nie net te doen met kinders en ouers nie. Weet dat dan die kinders hulle ouers moet verlaat as hulle trou nie. Dit het ook te doen met ouers wat hulle kinders moet verlaat. So hier is 'n paar, ons het nou gesien met die inskrywings, hier is 'n paar wat al klein kinders het. En hier staan ook heel party wat al getroude kinders het. Maar hierdie stuk sê ook iets vir hulle. Natuurlik hierdie gebod om jou ouers te verlaat hef nie die vyfde gebod op nie. Jy moet nog steeds jou ouers eer, maar die wyse waarop jy hulle eer pas aan. Nou in watter opsigte moet jy verlaat? Wel, jy moet dan met 'n bepaalde geestelike onafhanklikheid wees, ekonomies. So ek dink dit is nou veral vir die jong paartjies, dis dikwels nogal moeilik om van jou ouers ekonomies onafhanklik te word. Maar ek dink dit moet 'n mens se strewe wees en dis ook waarom mens bereid is om hard te werk. Hierdie verlaat kan ook afstand soms beteken. Daar's soms baie wysheid in om 'n end van jou ouers af te bly. Maar ek dink die belangrike is dat besluitneming gebeur in jou eie huis en nie in nie in een van julle se ouers se huise nie. Maar ek dink hoekom ons hierdie wil uitwys is, waarom sê die Here dit? Want 'n nuwe huis kom tot stand. En dit wys regtig vir ons op die feit dat die heel belangrikste mens in jou lewe is jou huweliksmaat. As jy getroud is, dit is die belangrikste mens in jou lewe. Ja, hy of sy geniet prioriteit bo jou kinders. En wat baie keer gebeur is, as jy jou kinders bo jou huweliksmaat stel, dan
op die lange duur verloor jy nie net jou band met jou huweliksmaat nie, dit lei ook regtig tot skade vir jou band met jou kinders. So die beste ding wat jy vir jou kinders kan doen, is wees lief vir hulle ma of hulle pa. Nou julle, ek wil hê op hierdie punt, en dis die voordeel van hierdie Zoom aanbieding, dat jy kan nou lekker privaat van mekaar vraag, en ek wil hê julle moet 'n punt maak om het te doen. Die eerste vraag is vooral vir die wat onlangs getroud is. Op watter terreine van ons huwelik het ons ouers dalk te veel inspraak? So, dit is iets wat julle vir mekaar moet vra, maar vir die wat dalk al ouer is, vra eerlik vir mekaar, die vraag julle genoeg afstand vir julle getroude kinders in hulle huwelik. So, jy het 'n minuut om dit te doen. So, praat met mekaar. Goed julle, dit is 'n belangrike vraag om vir mekaar te vra. Karina, wil jy nie gaan net kyk wat hier aangaan nie? Okay. Goed. Nou, in Genesis 1 vers 28 wil ek daar wys die opdrag om kinders te hê. God het hulle geseën en God het vir hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde. Onderwerp het en heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en oor al die diere wat op die aarde kruip. So die wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde. Nou iets wat ons nog nie op gewys het nie, is dat die man en vrou na die beeld van God geskape is. En wanneer jy daardie waarheid omhels en omarm, dan wil jy ook sien dat die beeld van God vermeerder op die aarde. En daarom is die heel wonderlikste skepsel is 'n mens, om kinders te kan hê, is 'n geweldige voorreg. So, ek vra nou sommer die vraag, mag getroude mense besluit, hulle wil nie kinders hê nie? En ek dink, die antwoord is uit die woord uit, nee. Nee, ons mag nie besluit, ons wil nie kinders hê nie. Ons het die opdrag, net soos mens die opdrag het om, byvoorbeeld, gaan heen maak disippels van die nasies, het ons opdrag om kinders te hê. En die omgewing waar die Here dit beskik, waar kinders moet groot word, is in 'n liefdevolle huwelik. Nou, hierdie woord vrugbaar, wees vrugbaar, gaan nie net oor hoeveelheid nie. Ek dink wel, dit gaan ook oor hoeveelheid, maar dit gaan nie net oor hoeveelheid nie. John Piper, die wat 'n baptiste, gereformeerde baptiste predikant, in die VSA, hy het hierdie bekende spreekwoord, jy het dit al gehoor, marriage is not about making babies, it's about making babies, disciples of Jesus Christ. So dat hierdie vrugbaarheid gaan nie net oor kry kinders nie, maar maak hulle groot in die vrese van die Here. Nou, net 'n belangrike kantlyn aantekening, is dat dit beteken nie dat 'n huwelik nie volwaardig is as daar nie kinders is nie. Die huwelik is volwaardig en vind sy definisie in die feit dat 'n man en vrou vir mekaar lief is, die liefdevolle hulpskap uitleef en sovoorts. Ek sê dit spesifiek ook as 'n belangrike punt vir mense wat nie kinders kan hê nie. Jou huwelik is nie volwaardig die oomblik as jy kinders kry nie. Jou huwelik is reeds volwaardig. Nou, hierso is 'n vraag wat 'n mens ook vir mekaar moet vra, wat julle twee vir mekaar moet vra. Is ons gehoorsaam aan hierdie opdrag? En as jy dalk ouer is, was ons gehoorsaam aan hierdie opdrag? En natuurlik, as jy voel jy is nie heeltemal gehoorsaam nie, dan kan jy iets daaraan doen.
Behalve as jy nie meer kan nie, dan is daar ook genade en dan kan mens dit ook bely. Maar dis ook iets om met mekaar te praat. So ek wil hom gee dat julle met mekaar oor dit sal praat. Karina sê, ons tyd is bietjie min, so ek gaan in die ek dink dis iets waaroor 'n mens moet praat. Nou julle, ek wil wys hier op Lukas 8, waar die Here vir ons iets baie besonder leer oor gesin. Hierdie is, dit lê my eintlik na in die hart, maar dit behoort vir enige gelowige. Julle ken daai stukkie, dis waar die Here besig was om in Kapernaum in 'n huis onderrig te gee, maar toe die huis was vol, want daar het baie mense gesit. En toe kom die Here se ma en broers staan aan, en hulle, iemand sê toe vir hom, weet jou ma, die ma en die broers is daar, en hulle is die buitenkant, en hulle wil met jy praat. En toe het die Here geantwoord, maar wie is my ma en my broers, en wie is my gesin met ander woorde? En toe wys hy na sy disippels toe en sê, hulle is my ma en my broers. En dan sê hy vir hulle, dan begin nou lees Lukas 8 vers 21. Hy sê vir hulle, my moeder en my broers is die wat die woord van God hoor en dit doen. Met ander woorde, die wat dieselfde vader in die hemel het as hy. Wat leer die Here ons hier? En dit is, hy leer ons dat daar is belangriker bande as net die bloedbande. Hy leer ons dat daar is 'n gesinsbande wat langer wat meer belangrik is as net die natuurlike gesinsbande van broers en susters en ma en pa. Die Here Jesus leer ons iets van sy gesin. Hy sê sy gesin is nie net mense wat geneties aan mekaar verbind is nie, maar mense wat geestelik aan mekaar verbind is, wat die Heilige Gees in hulle het, wat dieselfde Vader in die hemel het. Nou, daardeur wil hy nie sê dat natuurlike gesinsbande onbelangrik is nie. Dit is belangrik, ons sien dit ook in die Here se gedrag. Hy het moeite gedoen met sy natuurlike gesin. Hy het hom onderwerp aan sy ouers, leer ons in Lukas 2, toe aan die kruis hang, was een van die wyswoorde, het hy vir Johannes gesê, daar is jou moeder. Met ander woorde, hy het ook nog vir sy natuurlike moeder reëlings getref vir haar pensioen, as jy dit nou so wil sien. So dit is nie vir hom onbelangrik nie. Maar hy leer ons dat daar verby ons gesinne is daar 'n ewige gesin. En dit is sy huisgesin. Nou julle weet van daai teks in Matteus waar die Here sê as hulle hom vra oor die vrou wat verskillende mans gehad het, wie se vrou gaan sy wees in die hiernamaals, dan antwoord hy en sê maar julle gaan nie in die huwelik uitgee nie. Ons gaan nie in die huwelik uitgee na ons gesterf het nie. Na die wederkoms van die Here nie. En die rede is, omdat ons huwelike hier is tydelik. Dit wys hier na 'n groter belangrikheid. Dit wys hier na die eintlike huwelik. En dis die huwelik tussen Jesus Christus en sy bruid. Nou, op dieselfde wyse geld dit ook vir ons gesinne. Ons gesinne hier is belangrik. Die natuurlike gesin is belangrik, maar dis nie ewig nie. Ons natuurlike gesinne is profeties van 'n belangriker gesin, en dis die gesin van Jesus Christus, die wat almal in sy Vader glo. Hierdie is baie troosryk vir mense wat dalk enkel lopend is, of ons het ook wat dalk geskei is, en ook vir mense wat nie kinders kan hê nie. Ons moet ook aan hierdie aspek dink. Die apostel Paulus het nooit getrou nie, en hy het nie kinders gehad nie, maar hy skryf vir Timoteus, my kind in die geloof, in 2 Timoteus. Met ander woorde, daar is gesin, wat die ewige gesin is, en ons roeping is dat ons natuurlike gesinne heenwys, in die eerste plek, na die gesinsbande in die wese van God, soos ons reeds gesê het, maar ook na die gesinsbande van die ewige gesin van God, die uitverkorenes, die kerk van die Here, die gelowiges. Ek dink ons gaan aan. Hierdie is 'n vraag wat jy jouself kan vra is,
Kan jy jou huweliksmaat of kinders, broer of sister? En dit is nogal iets waarvan toe mens moet werk. Die wonderlike is, wanneer ek my broer, wat saam my in die gesin is groot wat saam my in die gesin groot geword het, my broer in Christus kan noem. As ek my kind, eindelijk my broer in my broer word in die Here. So, ons vijfde punt vanavond is die verbond. In Genesis 17, ek sal my verbond oprig tussen my en jou en jou nageslag na jou en hulle geslagte, as 'n ewige verbond om vir jou God te wees en vir jou nageslag na jou. Nou julle, dit is voor die hand liggend, dat as het dan so is, dat daar een band is tussen die Vader, die Seun en die Gees, en hy skep mense, en hy beskik dat hulle man en vrou moet trou, en dat daar kinders kom, dat die selfde bande ook in die gesin moet wees. Ons het nou net gepraat oor die ewige gesin, wat nie net gaan oor genetica nie, maar dit is gees, maar dit hef natuurlijk nie op die natuurlijke gesinsbande nie. Die Here werk deur die verbond. Verbondsouers, wat hulle kinders in die vrese van die Here groot maak, die norm daarop is, dat die Here gee vir hulle ook gelowige kinders. En dit is ook ons opdrag. Die troos is, ons het nie nodig om ons kinders geloof te gee nie, want ons kan nie. Maar ons kan doen wat ons moet doen, en dit is om hulle groot te maak in die vrese van die Here. En dan is die verbond leer ons te sien die norm waarop die Here werk. Hy werk gewoonlik redding in sy verbondskinders, wat in die naam van die Here groot gemaakt word. Ons het onthou, dat die opdrag maak disippels van die nasies geld ook ten opsigte van ons eie kinders. Soms vergeet ons van dit. Ons het nodig om ons eie kinders volgelinge van Jesus Christus te maak. Ons moet hulle leer hoe volg jy hom, en dit moet mens dus doen. So, nou die vraag hier so is, wat tradities het julle wat dalk julle eie is, aan julle gesin of dalk familie? So, hierdie vraag het ook daarmee te doen, dat ons leroes, wat in die verbond staan, ons het ook sekere liefdes en sekere tradities, en julle kan gerus voortgaan, wat se tradities het julle, wat julle eie is in die gesin of dalk familie? Sien, Natasha sê, hulle braai elke naweek, winter of somer. Ons leroes maak stokbrood, die kinders hou van vuur maak, so dit is iets wat hulle doen. En ja, dit is soos Pieter gesê, die verbond is, dit is so mooi, mens sê het so mooi in tradities, wat van oupa en oma afkom, en wat oorspoel na ons toe, en wat na die kinders toe oorspoel. En dit is so mooi prakties, hoe mens die verbond eintlik kan sien, want ons het dit geleer by ons ouers, en nou leer ons dit vir ons kinders, en praktiese goedjies, maar eintlik kom dit daarop neer, dat dit wat ons gehoor het van ons vaders, moet ons aan ons kinders ook vertel. So die praktiese is net, dit kom uit in alledaagse goed. Hierso is legkaartbouers, en koffie elke oggend op die stoep, ons sing, is drink verjaarsdag, liedjies op verjaarsdag, die is daar selfs op WhatsApp, en verjaarsdag ruimpies is iemand verjaar, braaibroodjies, kyk hier, so ek kom nou te vinnig in, geskenke gee op ons troudag, familievakanties in December, ons eet altyd as gesin saam en deel die dagse gebeure, ons hou gereeld familienaweke, so ja, so het elke gesin het sy tradities en sy dinge wat hy doen, en dit is mooi, en so leer ons ook ons kinders van die geslagte voor ons, en hoe die Here vir ons goed is, die monumente in ons lewe. So, ons gaan dan aan, na ons volgende punt toe. Vrugbare gesinne spruit voort uit godvreesende huwelike. Dit is een mooie Pieter het geopen, nou met Psalm 128. En ek wil op hierdie punt sê, ek het nogal baie gedink in hierdie grendeltyd waarin ons onself bevind, wat wil die Here vir my leer in hierdie tyd, en wat wil hy vir ons leer? En ek is oortuig daarvan, dat hy ons weer wil leer wat gesin is, en wat huis is, en ek dink, hy wil vir al die vrouens, maar ons allemaal weer terugbring na ons huise toe. Want ons is so buite, en ons is so in gang, en ons is so bedrywig, en ons doen baie van hierdie goed, wat ons doen is goeie goed. Ons jaag agter die kinders aan, en om hulle te leer musiek doen, en om hulle te leer netbal speel, dit is reg goeie goed wat ons doen, maar is ons nie deesdae te min in ons huise nie, en is dit nie wat die Here wil hê nie. En jou vrou is soos 'n vrugbare wingerdstok binne in jou huis. So die vrugbaar gaan nie noodwendig net oor, sy kry 'n klomp kinders nie.
maar het gaan daar oor om kinders met vrug groot te maak, om kinders groot te maak wat vrug dra as hulle volwassenes is. En selfs in gesinne wat menseliker gewys onskoonlik onvrugbaar is, eintlik, die vrouwens moet ook vrugbaar wees binnen hulle huis, so dat ander mense se kinders kan leer, en dat, so dat ander gesinne kan sien hoe die vrou vrug dra, en so dat die vrug uitgedra kan word in die wêreld. So dis waaroor jou vrou wat soos 'n vrugbare wingerdstok in jou huis is, en dan jou kinders soos olyfboompies rondom jou tafel. So, as dit met die huwelik goed gaan, gaan dit gewoonlik met die kinders ook goed, en dan maak mens godvreesende kinders groot. Dan een beetje praktische ding, wat jullie vir jezelf gauw kan afvraag is, hoe is jullie huwelijk anders als wat jullie vir jezelf voorgestel het? So jy het al die idee in jou kop gehad oor huwelijk en hoe is het om getrouwd te wees, voor jy getrouwd is en nou is jy jong getrouwd, dan sien jy, oh gat, dit is glad nie so nie, of ja, dit is ook so. Of jy het ook gedink, as jy oud is en afgetreed, dan gaan die kleinkinders van na by jou bly, nou bly hulle allemaal in Australië, of andersom. So vraag, sê gauw vir mekaar, hoe is jou huwelik anders as wat jy dit vir jouself voorgestel het? En ons gaan dit ook nou gauw vir mekaar sê. Goed, dis iets wat jy nog verder ook kan gaan doen, en dan vraag vir jouself hierdie vraag af, is het vir jou lekker by die huis? En vraag vir jou man en vir jou vrou, is het vir jou lekker by ons huis? Want dit sluit weer aan by wat ons gelees het, van die vrou wat soos die vrugbare, ja, die vrugbare, wat vrugbare is in die huis, en die wingerdstok, die kinders om die tafel, en vraag vir die kinders ook, of is dit vir hulle lekker by die huis? Want die huis is die plek waar die lekkerste moet wees. Ek weet, Ellie sê altyd, dis hulle wat die huisgodsdienst gedeelte gaan aanbied, sy sê altyd, sy wil het so lekker as moontlik maak vir kinders by die huis, dat hulle nie by die ander maatjies wil gaan keier, en dat hulle daar kan keier, dat hulle onder die oog kan hou. So, is dat net vir hulle wenk, maak het lekker by die huis, dat die kinders daar wil wees. Maar vraag jouself dit af, is dit lekker by die huis? Want partij daar gaan het rol vir jou, en het is gespook en gespaard, en dan wonder ek by myself, ek wonder of het ooit vir die mens wat in die huis bly lekker is. So, vraag dit vir jouself, en maak het lekker as dit nie is nie. En liefde is 'n keuse. Jy kan nie kies eintlik of jy vir jou huweliksmaat wil lief wees of nie. Jy moet vir hom lief wees, want dit is wat die Here sê. Hy sê, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En die mense wat saam met jou in die huis bly, is jou naaste. Dit is soos regtig die naaste wat jy kan kry, is hulle. En dit is 'n opdrag. Jy moet vir hulle lief wees, en jy moet elke dag kies om vir hulle lief te wees. En jy kan nie skielik meer sê, maar droom nie, nou is ek nie meer vir lief nie, want dan moet jy vir lief word, want dit is wat die Here van jou verwag, en dit is wat hy sê. En dan, ek wonder partykeer, hoekom is dit so, dat ons, met almal om ons ewe gaaf is, en baie lief is, en so vriendelik is, en dan kom ons by die huis, en dan is ons nors, en ons is mislik, en die mense wat eintlik ons naaste is, en vir wie ons eintlik moet lief wees, haal ons al die goed op dan uit, en al die gevoelens wat ons het op uit, en eintlik is hulle die wat ons vir die liefste moet wees, en wat ons die mooiste moet hanteer. Ja, ek wil net byvoeg, dat, weet, die wat Karina sê, liefde is 'n keuse, is iets wat mens regtig moet ter harte neem. Hollywood vertel vir ons, liefde is net 'n gevoel, en as, nou, wat as die gevoel weg is? Maar liefde is 'n keuse, dus ek kan besluit om iemand lief te hê. Mens denk nou aan Isaac en Rebecca. Rebecca het daar aangekom, en hy was vir haar lief. En so, ek dink dis 'n leuen wat die Satan in ons samelewing inbring, is dat liefde is net 'n gevoel. Partij daar al sê gevoel, daar is dit 'n besluit wat jy moet neem. So, ek gaan nou aan met Karina se deel, want ons babietjie is nou wakker. So, hier het sy gesê, true love doesn't happen by accident. It's deliberate, it's intentional, it's purposeful, and in the end, it's worth it. So, dit is intentioneel en deliberate se Afrikaans, kan jy besluit wat dit is. Karina? Goed,
Vraag vir jou huweliksmaat, vir een wat daar langs jou sit, as ek wat sê of doen, voel jy dat ek vir jou lief is? En dit is ook iets wat jy ook vir jou kinders kan vraag. As mama wat doen of sê, voel jy dat mama vir jou lief is, dat papa vir jou lief is. En dit gaan ook jou goeie idee krijg van hoe ervaar hulle liefde. Want baie keer is ons, die ene van geskenke kry, en die ander ene hou van mooi woorde hoor, en dan praat ons nie mekaar sy liefdestale altyd nie, en ons communikeer nie daar oor nie. So ek dink vraag van mekaar, as ek wat doen of sê, voel jy dat ek vir jou lief is? Goed, Pieter gaan aangaan, my bouw om nou melk. Goed, hierdie punt 8 is vir allemaal behalwe Karina nou waar. Sy, jy is met 'n sondaar getroud. Dit was net 'n grapie, dit is vir ons allemaal waar. Manne, jylle moet jylle vroue lief hê, soos Christus die gemeente lief gehad en homself daarvoor oorgegee het. Efesiërs 5, die Here Jesus het ons lief, het sy bruid lief, al is sy 'n sondaar, al is sy nie perfek nie. En weet jylle wat, ek en Karina het ook daarover gepraat, dat moenie van een mens verwag wat net God jou kan gee nie. Moenie verwag dat jou huweliksmaat jou die vervulling kan bied, wat net God jou kan gee nie. Jesaja 54, want jou maker is jou man. Daar is sekere dinge wat net God jou kan gee. En moenie dit van jou huweliksmaat verwag nie. Die negende punt wat sy opgesit het is jylle te besig, en sy het hier van Dallas Willard te aanhaling, Harry is the greatest enemy of spiritual life in our day. You must ruthlessly eliminate Harry from your life. En jylle, hoe waar is dit nie, vir mense geestelike lewe nie, maar daarby ook vir jou huwelik nie. As mense altyd haastig gesin, dit is eintlik iets wat ons allemaal weet, maar ek weet dat meeste van ons wat vanavond ingeskakel is, 'n groot probleem hiermee het, en mens gaan regtig daadwerklik iets moet doen. As jy weet is 'n probleem, dan gaan jy iets aan moet doen. En mens kan regtig. Dan sê sy prakties, maak 'n prioriteitslys, beplan volgens die lys, hou by die beplanning, en laat allemaal weet van die beplanning. Hoe Karina, jy gaan ook moet help hier, van die kant klein af, wat jy hier bedoel? Ja, ek denk wat ek daar bedoel is, vertel keer ek hierdie idee in my kop van my beplanning, en ek hierdie wonderlikste beplanning, en is op die lys het, en dan raak ek so kwaad as niemand van my beplanning inval nie, maar ek het nooit vir hulle gesê wat is my beplanning nie. Ek beplan alles, maar die gesin weet nie van my beplanning nie. So, dit is net belangrik om prioriteitslys te hê. En iets wat ek geleer het, is dat, skryf vir jou 'n lys van 1 tot 10. Wat is vir jou die belangrikste ding in die lewe? En dan tweede belangrikste en dan derde belangrikste tot by 10. En dan gaan beplan jy volgens daardie prioriteitslys. Maar dis nie te sê die ding wat jy eers op jou lys sit, moet jy die meeste tyd voor beplan nie. Toe ek dit agterkom, het dit my nogal rustigheid gegee. So as ek sê die Here is vir my die belangrikste in my lewe, hy is nommer 1 op my lys, my man is nommer 2, my kinders nommer 3, en dan gaan so af. Dan beteken dit nie, ek moet die hele dag net sit en Bybel lees nie. Dit beteken, ek moet die Here eerste op my beplanning sit. Ek moet heel eerste daai gaatjie in my dag kry, waar ek vir hom gaan tyd maak. En dan tweede moet ek beplan vir my man, en dan derde vir my kinders. Maar die tyd word nie noodwendig gekoppel aan nommer 1 tot 10. En dan weet wanneer om nee te sê, want elke ding waarvoor jy ja sê, is iets waarvoor jy nee sê. So as ek vanavond, as ek vanmiddag nee sê, vir die middagslapie, my man sê, hy sal die kinders oppas, nou sê ek nie, ek gaan nie slaap nie, dan vanavond is ek te moeg om met hom tyd te spandeer. So ek sê nie vir die een ding, ja vir die, ek sê nie vir die middagslapie, maar dan sê ek ja om vanavond net te slaap en nie met my man te kuier nie. Dan jylle vang wat ek probeer sê daarmee. As ek nou ja sê vir die oproep wat deurkom, sê ek nie vir die kind wat hier voor my sit, wat verleek moet met een blokkie speel. So alles wat jy voor ja sê, is iets anders wat jy voor met nee sê. Ja, ek dink, elkeen kan sy prioriteitslys invul soos hy wil,
Of ek dink nie soos jy wil nie, maar dit verskil, want ons roeping verskil. Maar eerste is die Here, ek kan net sê wat hoe ek oor dit dink. Tweede is my huweliksmaat, derde dan die gesin. Vierde is my kerklike verpligtinge en in my geval val dit nou saam met my beroep. Vijfde dan jou beroepslewe. Jou beroepslewe gaan baie van jou tyd vat, maar dit beteken nie dis die belangrikste ding in jou lewe nie. En dan sesde kom daar dinge soos jou vriende en jou familie. Sewende dalk liggaamlike oefening en dan kan jy nou met agste ontspanning of wat ook al insit. Maar dit kan jy elke doen wat soos jy dit doen. Ons is amper klaar julle. Die tiende punt. Ja, die tiende punt is huwelike moet Christus gesentreerd wees en nie self of kind gesentreerd nie. En weer eens in ons samelewing vandag is dit so maklik dat ons hele huwelik en ons hele huishouding naderhand net om die kinders draai. En hulle is belangrik, hulle is regtig belangrik en hulle vat baie van ons tyd, veral omdat hulle nou klein is. Maar ek dink van die ouer mense gaan vir ons verseker sê dat as jy oë uitvees hulle uit die huis uit en dan is dit net julle tweetjies wat oorbly alweer. En dan sal die kinders weg en dan gaan hulle aan met hulle lewens. So ons huwelike moenie kind gesentreerd wees, maar ook jouself gesentreerd wees nie. Ons het 'n oom in een van ons ander gemeentes gehad wat vir Pieter eentjie gesê het, sy seuns was sulke jong manne en toe hulle nog nie die huis uitgetrek nie, toe sê hy Domnie, eers kry jy leennes syndroom en dan kry jy leennes droom. So ek ons het so 'n paar tekens van 'n selfgesentreerde huwelik. Hoe weet jy dat jy selfgesentreerd is in die huwelik? Jy laat jou verantwoordelikhede na omdat jy voel dat jy nou genoeg gedoen het. Ek het nou genoeg na die kinders gekyk, so dit is nou 'n bietjie my man se beurt. En nou kyk ek nie mooi na hulle soos wat ek moet nie. En dan weet ons 'n vraag. Waar pas huiswerk in? Dit kom nou hierso. Jou verantwoordelikhede nakom. En dan as jy emosioneel of fisies onbetrokke raak, jy check uit as jy eintlik moet incheck en dit is baie van ons tyd in geval. Jy kom van die werk af en jy is net nie lus om te hoor hoe jou vrou met die kinders gesukkel het die heel dag nie. Of jou man kom by die huis en jy is nie lus om te hoor van die baas wat hom nou en dan check jy eintlik uit as jy moet incheck. Dan die volgende punt is jy raak so besig by die werk en met al jou dinge, dat jy jou waardevolle tyd met jou gesin vir jou huweliksmaat nalaat. Jy baseer al jou besluite om wat jy wil hê, in plaas van wat die beste is vir jou huweliksmaat. Jy word te veel eisend of jy wil jou huweliksmaat beheer. Jy wil alles op jou manier gedoen hê. Dit is ook 'n teken van 'n selfgesentreerde huwelik. Jy's te trots, jy wil altyd reg wees, selfgesentreerd. En dan het nie medelee as iets onverwags gebeur nie. En dit gebeur baie keer as jy regtig al klaar vol is tot hier en daar gebeur iets. Ek sien nogal met die kinders dit. Jy is moedeloos en dan laat val hulle per ongeluk die glas en dan skree jy want hoe kom dit val uit die glas? Maar eintlik gaan dit oor baie meer as net die glas wat laat val is. En dan ter afsluiting het ons 'n bietjie praktiese raad vir 'n gesonde huwelik. Eerstens, rus genoeg. Julle en die kinders, maar rus genoeg, want rus maak dat jy helder kan dink en dat jy nie afgaan wat jy nie moet afgaan nie. So vat daai middagslapies, dien mekaar in die klein dingetjies, luister na mekaar se hart, weer eens ons hart loop so rond, dat ons nie mekaar se hart luister nie, en in die kommunikasie gesprek sal dit ook maar voorkom oor hoe ons kommunikeer. Soek saam na die Here, lees saam uit sy woord uit. Ons gaan by die huisgodsdiens eens aan ons ook meer hoor oor dit en hoe mens prakties kan doen, maar het tydjie wat jy in jou huweliksmaat saam Bybel lees en saam na die Here soek. Deel die evangelie en bemoedigende woorde met mekaar. Bid wanneer jou huweliksmaat meer nodig het as wat jy kan gee. En ek dink dit kom ek by wat ons nou gesê het van jy is met 'n sondaar getroud. Onthou jy is ook 'n sondaar wat met daai ou getroud is. So jy kan nie vir hom of haar alles gee nie. En partykeer eintlik altyd kan jy net bid die Here vir hom te help. Bid vir mekaar en ook saam met mekaar. Doen lekker dinge saam. Ja, en dit is wat ons het vir die praktiese raad vir 'n gesonde huwelik. Ek wil net gou kyk, ons het hier 'n iemand het 'n opmerking gemaak. Hoe rus mens genoeg met kleintjies? Ja. Maak beurte om te rus. Ja, dit is 'n uitdaging hoor, want die baba slaap nie en as jy doodmoeg en môreoggend slaap die kinders nie en dan moet jy gaan werk. Dit is 'n baie groot uitdaging. So ek dink mens moet maar beurte maak om te rus. Dis iets wat ons moet leer. Ons kan nie meer alles so saam doen nie. Partykeer moet een rus en een kinders oppas en wees kwaai.
Ja, so ons wil vraag, is daar enige vraag van julle kant af? Is daar iets wat julle dalk wil sê of wil vraag? En dan kan julle vir ons in die kuierboks hier daaronder dalk sit. Ja, en miskien is daar wenke. Ek sien ons nog so 5 minute oor. So miskien is daar wenke van, ons het al paar wenke hier gedeel. Maar as jy skryf gerus vir ons ook, as jy iets wil wenke het. Ek wil dan net gou vinnig praat oor die rest van die kursus verder. Ons gaan nou vir julle môre sodra ek daarby uitkom, stuur ek vir julle die skakel aan met hierdie opname sodat julle dit weer kan gaan kyk as julle wil en dan gaan ek dan julle die meeste van julle het reeds geregistreer vir die ander sessies. Dan gaan julle gaan dan daarop klik soos vanaand en dan gaan ons die ander sessies lekker saam kyk en dan gaan ons probeer om aan die einde vir julle net 'n opsomming van al die lesings te stuur en 'n boekelys of so. So Werner vra wat is die tekens van 'n kindgesentreerde huwelik? En wel ek dink wanneer daar in 'n tyd in 'n kwessie van 'n week nie tyd gemaak is vir mekaar nie. Ek dink dit is 'n teken daarvan en die oplossings is nie so maklik altyd nie. Ja, ek dink die ding is ook as alles om die kinders draai, mens vang jouself baie keer dat jy nou regtig nog net oor die kinders gesels het en oor hulle aktiwiteite en oor hulle dinge. En ek dink as mense te veel ander goed voorlees sê om na die kinders aktiwiteite eers te kom en dit raak klink dit vir my moeiliker as hulle ouer raak, want dan is dit nou nog sport wat bykom, skool wat bykom en. So soms gaan jy moet nee sê vir daai wonderlike groot geleentheid van jou kind sodat die gesin en die huweliksmaats by mekaar moet wees. Belandri vra, kan ons die slides kry? Dit word ook uitgestuur, ja, op ons maak so. Hoe kan mens verseker, vooral Louise, ek hoop jy spreek jy naam reg uit, hoe kan mens verseker dat kinders nie die hoofprioriteit is in jou huwelik nie? Karina sal dit beantwoord. Ja, dit is moeilik, want as jy jouself vang, dan trek jy weer daar. Maar ons kinders weet, hulle is nou nog regtig klein, maar dit is elke aand, mamma lê by my, papa lê by my, maar hulle weet nou al, ek sê vir hulle, luister, ek gaan 10 minute by jou lê, maar dan moet ek by papa gaan lê, hy wil ook. En dan, as hulle klein is, is dit altyd 'n ou grappiekie, dan huil ek vreeslik en sê, hoor, hy wil papa, hy wil ek moet dan kom lê. Maar ek moet sê, ons kindertjies weet dit nou al, en ons praat met hulle daaroor, en ons het vir hulle gesê, papa en mama is die belangrikste vir mekaar, en, maar ons is dit maak nie ons minder lief vir julle nie. So, hulle sal nou al sê, mama, gaan lê maar bietjie by papa, jy het genoeg by my gelê. So, ek dink om met hulle te praat daaroor is ook belangrik, en vir hulle te sê waarom, vir alles wat kan verstaan. Ja, dit is een baie, Louise, ek dink dis, ek het gevind, en ons leer maar saam, maar dat as jy rarig moeite doen, ek dink ons fone is 'n baie groot skelm, dit vat baie van ons aandag en dan gee ons net verdeelde aandag aan ons kinders, maar as jy regtig moeite doen, dat die tye wat jy op sy gesit het om met die kinders regtig aandag te gee, dan is hulle tentjie vol en dan voel mens ook minder skuldig as jy 8:00 in die aand sê, maar julle moet nou slaap, dat ons saam kan koffie drink of wat ook al. Koos sê, hoe kry julle dit reg dat julle kind so lank stil kan wees, die tyd van die aand, ons het hulle aan die ander kant van die huis toegesluit in hulle kamer. Ja. Ek wil nog iets oor het sê, ons is glad nie goed om nie, hoor glad nie, ons is twee regter dreine in die huis, so dit is maar altyd chaos vir die oompie wat gereeld die kom sal weet hoe lyk het altyd hier, is altyd chaos en hier is nie baie beplanning nie, maar een ding wat ek geleer het met 5 kinders is, jy moet bietjie beplan en jy moet bietjie routine hê. Iets van dit. So ons doen dit met die kleintjies en hulle weet nou, hierdie tyd is het Bybel lees en dan is het tande borsel en dan is het gaan pipi en dan is het gaan slop en hulle hou baie mooi daarby en vooral in hierdie tyd probeer ons regtig by ons routine hou. So ja, ons het op die harde manier geleer. Antoinette vra 'n moeilike vraag. Antoinette vra as huweliksmaats nie mag besluit om die kinders te hê nie, waar is die lyn van besluit waar nie nog kinders gekry kan word? Goed, so ek wil net kwalifiseer wat ek gesê het, ek dink wanneer huweliksmaats in die huwelik ingaan met die voorneme om glad nie kinders te wil hê nie, dink ek regtig dit is om teen die opdragte van die Here in te gaan. En oor daai vraag wanneer word daar besluit wanneer daar nie nog kinders gekry kan word nie, Antoinette, ek dink dit is iets wat 'n getroude paar in gebed voor die Here moet uitmaak. Ek dink ook
wat een mens regtig jouself moet afvra, waar is, wanneer neem ek besluite op grond van selfsug? Maar jou vraag is te moeilik vir my om net eenvoudig te beantwoord. Karina, wil jy dalk iets bylas? Ja, ek dink net, mense vra baie keer vir ons, gaan julle net 5 kinders sien en sê nie, ek is nie oortuig dat ek klaar is nie. Maar dalk hoor ek voor nommer 6 oortuig dat ek klaar is. So mens weet nie. En of ja, dit is nie 'n antwoord wat mens net vir ons kan nie vir julle gesin daar antwoord gee nie. Ek dink dit is wat Piet dit probeer sê, in gebed voor die Here met mense regtig uitklaar. En ek dink soos in julle geval speel 'n kind met 'n spesiale behoefte regtig 'n groot rol. My 5 kinders het nie ekstra aandag, ekstra as die gewone aandag nodig nie. So dis makliker vir my te sê kry 5, kry 6, kry 7, maar jy wat met 'n kind sit wat spesiale aandag nodig het, gaan 2 keer dink. So ek dink elke gesin moet daai ding vir homself uitklaar in gehoorsaamheid aan die Here. Ja, ek dink wat die algemeen aan betref, is ek, dink ek, dat gelowige, selfs gelowiges, vandag westerlinge, is geneig om in kinders te hê. Dit, ek dink regtig, dit is dat die besluite word dikwels op grond van selfsug en nie op geloofsoortuiging geneem. Natasha se kinders is vroeg in die bed, mooi. Dis sy. So, jylle, ja, ek dink, soos mense wat al tot sien sê, die idee is dat ons sessies nie langer as 'n uur gaan nie, want ons wil julle ook maar data bespaar, so die volgende is gaan ook so 40-45 minute aanbieding wees, en dan gaan ons bespreking hou, so die wat voel hulle moet gaan, is welkom om te gaan, ons gaan nie in die gesig gevat voel nie, en ons, ja, dankie dat julle deel geneem het, ons sien uit na die volgende sessie, waar ons net kan luister. Sien julle volgende week TV.